Die gedachte om kelp te gebruiken als een hoofdzakelijke medium in mijn beeldhouwwerk, het gekom toe ek een dag ons het gaan surf in die Weskus op en ons het teruggekom. Ek het uit die water uitgekom en my voet oopgesny op een van die gedroogde stukke. En toe ek nou eindelijk gaan sit en kyk wat het my gesny, toe begin ek te sien, maar yes, hier is ongelooflike potentiaal om dit te gebruik as een medium in kuns. En dit het basis gekom, elke liewe stukkie kelp het sy eie karakter, eienskap. Jy sal nooit twee skulpsters wees wat precies dieselfde kan lyk nie. Ek het altyd baie opgelees filosofiese aspekte oor die mythiese beings wat daar buitenkant is, soos jou Thor en jou gladiators en jou firebirds en as jy gaan kyk na hoe hulle aan mekaar gesit is, hulle sal 'n arendse gesig hê met 'n leeuse agterlyf en vlerke van 'n arend. En dit het my baie geïnspireer om te kyk of ek nie soortgelyke sculptures kan maak nie. Die groot probleem was jou medium. Hoe kry jy 'n medium wat sal voldoen aan 'n mythiese fantasy animal? En die twee het perfek in mekaar ingeslaat toe ek die kelp ontdek, aangesien die kelp homself lei tot die uiteindelike produk. Dit create 'n baie mythiese gevoel, amper gedaanterig, om as skinless with no flesh kind of vibe. The reason that our kelp does so well here is because this Benguela current flows up, and when we get the southeaster winds, which blows the water offshore, we get this upwelling of really cold, nutrient-rich water, and this is really, really beneficial for kelp systems, and because of this, our systems really thrive here, as do our fisheries along the West Coast. At AfriKelp, as our name suggests, we use a kelp extract to positively improve the growth of different crop species. And a simple test that we do in our facility is a rooting test to measure the number of roots when our extract is applied to mung bean cuttings. And on average, we find an increase in root number from between 50 to 100% on mung bean cuttings applied with our kelp extract versus the control, which is water. And